Hierdie is ons laaste vis vir die program, maar ook die begin van die program. Nou gaan hulle sê, "Huh?" Ek sê ook, "Huh? Wat nou?" Dis die laaste vis van die program. Ons het 'n bietjie by Roodekoppies gehengel. En ons het 'n lekker dag se papgooi gedoen, glo dit of nie. Ons het sommer hier van die dek af gehengel. Niks voer in die water gesit nie. Gister by Valdam gehengel, 'n klomp klein visse gevang. Toe besluit ons, Roodekoppies, hier kom ons. So gisteraand is laat hier aangekom, want van Flamingo af hiernatoe is nogal 'n stywe entjie. So net so na 9 uur aangekom, geëet, geslaap na 'n lang dag in die son. En ja, hier is ons nou, nou vang ons lekker vis. Kom loop bietjie saam met ons deur die program, kyk wat het ons gedoen. Lekker dag se hengel gehad. Mia sit hier op die linkerkant gesit, lekker vis gevang. Ek het so bietjie gesukkel daar in die baai, maar ook 'n lekker vis of twee gevang. Nou vat hy lyn, maat. Oh, dit lyk nou 'n beter vis. Hopelik is dit een van daai mooi visse. Maar kom loop saam met ons deur die program, kyk bietjie wat het ons gedoen en kyk waarmee het ons gehengel, en as jy wil lekker pap gooi by Roodekoppies, kom hier na Roodekoppies hengeloord toe. Die visse eet op die hele oewer af. Ons het hiernatoe gekom omdat ons gesien het die mense vang weer lekker vis op die pap gooi. Dit het lanklaas gebeur in Roodekoppies, maar hulle byt lekker, so kom maak gerus 'n draai. En toe staan twee. Terwyl ons besig is hier met Mia se vis, toe loop die ander stok ook. Gejaag na wind, dis by die huis, my kind. Dis net ek en my sonskyn langs die water. Ooh, vandag gaan ek vis vang. Ooh, daar's niks so mooi soos die son. Aan met ons tweede vis vir die dag. Alles het 'n bietjie verander. Die lugdruk was laag en daar het nou 'n windjie begin waai. Lugdruk het 'n bietjie geklim en dadelik is ons in 'n vis in. Voel nie een van die monsters nie, maar vir papgooi en Roodekoppies, wat 'n plesier. Kom ons gaan af. Skep hom. Laai die aas en wys ons julle wat ons gedoen het. Die son gaan staan sonder my sorges. Hierdie vissies is ongelooflik sterk. Nooit gedink ek gaan van die dek af pap gooi nie. Maar wat 'n plesier en lekker om te sien. Ons het nog van hierdie vissies in die dam ook. Boom chakalaka. Is julle, wat 'n voorreg. Ek het nooit gedink van die dek af gaan ons pap gooi nie. So lekker. Kyk hierdie pragtige jong vis. Hy het klaar skof, hierdie Roodekoppies gene is maar net anders. Vis vang, niemand gaan Kom ons laai vir daai stroppie waarmee ons daai eerste visie gevang het en nou gevang het ook. Banlic harde floatie. Onderste hoekie. Ek kan hom net so daar aan die kant. Ons skuif hom deur, skuif hom so 'n bietjie op. En ek het vir hom net 'n wit deegie agter gesit. Sy, en dan ons boonste hoekie met 'n lekker lang wit deegie opgesit. Baie male is baie van daai varswater slakkies en daai kan ook soos 'n slakkie lê onder die water party male. Een van Roodekoppies se groot geheimpies, DKW. En ek smeer hom sommer lekker. En dan iets wat bekend is vir Roodekoppies, net die pop-ups. Lou het hom in 'n dippie ook uitgebring, die Chop Chop BG. En wat sê? En dis hoe ons daai twee visse gevang het. Ons gooi hom in, kyk of ons nog een kan kry. So julle, ons is dan maar aan met die derde vissie. Is nie 'n maklike dag nie. Stokke lê bietjie langer. Maar hierdie voel vir my regtig na 'n beter vis. So ek kom bietjie langer lê. Nog 'n ongelooflike vis. Yes, dis lekker om hulle te vang op die papgooi en Roodekoppies. Ek het dit nooit verwag nie. Ons kry 'n lekker foto. Gaan wys ons julle waarmee ons bene gevang het. Kry ons daai stok weer terug in die water. Kom ons laai gou-gou hierdie stokkie. Harde bandlick float, nog steeds soos ek vanoggend begin het mee. Ag, kom so puntjie. Ry hom deur tot op die buig van die hoekie. Sit vir hom 'n klein beweegie agter. Ek maak hom bietjie lank. Hier daar met so baie natuurlike ase. En is bitter baie van daai skulpies. So partymal dink ek maar net in my brein so lang DGG laat hy soos een van daai skulpies, daai slakkies kan lyk. Net so. Julle, en hierdie is 'n chop chop dam, chop chop BG. Dis nou my derde vis wat ek moet ontvang. Chop chop BG. En die wyntjie waar hy so, ek gaan vir hom sommer genoeg gee. Sy. En dan Delarey, dit is 'n ongelooflike soet knoffel van Lou. En ek kan vir julle sê, ons het in die winter ook al baie male met daai shellfish pop-up hier ingedip en baie vis gevang. Ja, kom ek hou daarvan. Kom ons smeer daai bol lekker vol van hom. Daar sê, kom ons kry hom in die water. Kyk of ons nog een kan vang. Julle, ek sit nog so lekker daar en uitkyk oor die verte van die dam, toe vlieg die stokkie weg. Dis daai enetjie wat ons die DKW en Chop Chop BG gedoen het. Voel na 'n lekker vis. Kom ons gaan af, gaan skep hom. Kyk hoe lyk hy. Julle, hierdie voel regtig na een van die beter visse van die dag. Hy het seker so 15-20 minute gelê. Maar vir die klas vis gee ek glad nie om. Het 'n bietjie langer lê nie. Yes, kom maar, daar is hy. Gaan nie altyd 'n groot vis is nie, maar die lekkerte daarvan om hulle te vang. Ek kan nie glo dat ons hierdie size vissies vang in Roodekoppies. So lekker vir die ouens wat ook papgooi doen. Hier is hierdie klas vis in Roodekoppies en wat 'n vreugde om hulle ook te vang. Dans kerk en werk hierdie enetjie en daai chop chop BG kan nie genoeg van daai ding gooi in hierdie dam nie. As jy hom saambring, gaan jy vis vang in hierdie dam met hom. Boom, chakalaka. Ek besig om deeg aan te sit. Loop hierdie stokkie. So hier ons nou net daar 'n ander visie geland. Trek hierdie stokkie weg. Is nie fireworks nie, maar dis nog steeds lekker. Hulle daai 15-20 minute. Chop chop BG en daai Delarey op hierdie stokkie met daai bandlick floatie. Hulle eet hulle nou lekker. Kom ons skep hierdie ene en as hy 'n ander stok terugkry in die water. Julle gaan dit nou nie glo wat gaan hier aan nie. Chop chop BG vang nie net karpe nie of marries nie. Jy vang 'n kolossale swartbaar ook met die chop chop BG. En hier kom 'n ander lyn saam. Ek het nie woorde nie. Chop chop BG, jou lekker ding, kan julle dit oor vertel? Ek dink as ons kom bes vang, moet ons daai wurms in chop chop BG dip ook. Ongelooflik. Kan julle dit oorvertel? Kom ons kry hom terug. Ek het 'n lekker vis hier aan die lyn. Maar dit beteken op hierdie stadium niks. Want tussen my en hom is daar 'n draad. Ek ging nou met 'n baie baie ligte sinker om seker te maak die vis kom op. So kom ons hoop hy kom op. Want hierdie voel regtig na 'n mooi vis. Maar ons het ook al gesien, jy dink jy het 'n mooi vis aan en dan weeg hy presies 1.5 kg. Hierdie rode koppies. In die ou dae het ons hulle vyfspoedkarpe genoem. Ek het so klein bietjie iets anders te gedoen op hierdie stok. Rode koppies is nog altyd 'n dam wat van mieliepitte gehou het. En ek het 'n tutti frutti mieliepit so in die helfte geknip. Net daai pytjie in die bol ingedruk. Bietjie chop chop op die bolletjie gespuit. Saam klein bietjie Spitfire. En dit lyk vir my of hulle daarvan gehou het. Lyk of ons hierdie ou gewen het. Is daarom oor die draad. Kom ons gaan nou na onder toe, dan gaan kyk ons hoe lyk hy. Kom, visie, visie, visie. Ag, shut up. So klein visie wat daar spring. Hulle terg my die hele tyd deur daar te spring en as jy daar gooi dan gebeur daar niks. Kom wys ons hoe lyk jy. Gelukkig het ek net een hoek aan. Nee man, waar is die res van my vis? Mooi vis man. Rus ons vir die dag. So Benny sê ons het net die helfte van die vis hier aan. Soos wat hy beklei. Patata! Daar's 'n rode koppie skapie. Jo, daar's 'n regtig 'n mooi vis. As ek so met skat seker so hier by die 4 kg. Beautiful klere. Lekker dik reelrand gewees. En ek moet sê daai ligte sinkertjie het gemaak dat ek hom oor die draad kan kry. Ons laat nie sommer pap gooi in die baai toe nie. Gelukkig weet ons wat om te doen wanneer hulle byt. Beautiful vis. Hy het opgetel op daai tutti frutti pit, net so halwe pytjie. En dan het ek net 'n klein bietjie chop chop op die mieliebom gesit. Nou mes, nou vas, hom ingegooi en hom net gelos. Hierdie gaan 'n baie groot vis word. Dankie ou bil. Gaan loop jy oupa. Nee, daai kant. Hey. Hierso is my tutti frutti mieliepit. Kom ek wys julle wat ek met hom doen. So, ek hing hom met 'n nommer 2 hoekie. Daichi. So, knip hom net in die helfte. Dan haak ek hom op die oop kant. Haak hom lekker diep. En dan al wat ek doen, ek druk daai ding so in die voerbal in. Just like that. Mias het 'n vis aan. Jo, hy loop lekker. Mooi vis, Mias. Ah, sy, hier kom die grootes nou. Ek gaan, as ek misspuit, gaan ek my kameraman se voet nat spuit. Hou jou voet, sit hom terug op sy plek. Ek sal nie misspuit nie. Okay, dit is 'n bietjie chop chop. Ek dink ek gaan sommer so 'n bietjie BG saam met dit sit. Net so. Om so 'n bietjie vryf. Daai twee goed vang baie spesievisse. Kom ons kyk of ons nog 'n mooi vis kan kry. Op sy kop. Ja, wat 'n groot vis gespring. Kom ons gaan help vir Mias. Net jy daai visie sien. Ons gaan nou nie meer tyd aan hulle spandeer nie. Ons gaan nou eerder onsself voer toe trek die stokkie weg. Okay, Mias, jy's op die eie. Oh, alright, vissies het wakker geword. Ons moes vroeër al begin braai het. Louserstok het 'n ongelooflike reel run wat daar wegtrek. Ek gaan afgaan, hierdie ene skep. Oef, lekker. Gaan wys julle wat het ons weer gedoen. Hierdie stok het ook daai tutti frutti pitty op. Al wat ek hier opgesit het is bietjie chop chop BG. So 'n bietjie T-Rex. Maar ek dink Mia se vis is die naaste. Myne is nog baie ver, want ek hengel redelik ver. Gaan kyk hoe lyk Mia se vis. En as myne naby is, dan skree ek vir julle. Nou nie so groot soos Louse nie, maar hy beklei verskriklik lekker. Kom hy, ai, hy, ander hoekie het hom in die boutjies gehak. Dis hoekom hy, sy. Yes, wat 'n potbelly van 'n visie is hierdie. Ek het nie woorde oor die visie nie. Wys jou net big or small, maak 'n mens gelukkig om so vis te kon vang. Daai kwaliteit produkte vang hulle nou een na die ander ene. Maar daai enetjie lyk soos ek en Benny. Benny, weet nie waar hy is nie, maar nou weet ons waar is jy. Kom visie, visie, visie. Hulle is sterk vir hulle size, né? Ja, hulle is. Boom, chakalaka. Okay. Nou byt Benny sommer 2 keer in 'n ry. Benny, ons mis jou, ou pel. Hy's nie hierdie jaar saam met ons nie, of nie hierdie seisoen saam met ons nie. Hooplik gaan hy ons later join. Kort dik visie. Soos Benny sê, lank en slank, hy laat hom aan homself dink. Wat 'n vis. Hierdie visie is seker maklik 1.8 kilos. Kort en dik en vol rode koppies beklei. Weer op hy tutti frutti pit. Dis maar net 'n must have. Ou John Bart hier daar van Kimberley. Hierdie is vir jou. Hy het altyd vir my gesê, as jy rode koppies toe gaan, vat 'n tutti frutti pit saam. Dankie ou grootte. Boom, chaka, laka. Nou eet hierdie rode koppies karpies lekker. Nog steeds 'n voorreg, lekkerte van die dek af. Hulle eet nou daai chop chop BG en DKW, te lekker. Ek het al opgehou tel, het raak nou net lekker. Kom ons sit hom terug, vang nog eene. Ek gaan net met die een stok op die pit hou. Hierdie is ook 'n harde garlic float. Mias fish met die Banlick. Nou, ek het al baie met die SWG's hier vis gevang. En ek wil kyk of ek nie een van daai bietjie groter visse kan kry nie. Die garlic vang maar die groter visse hierso. So wat ek hier gaan doen, ek gaan nie weer dieselfde gooi nie. Hier was redelik niks aktiwiteit in die baai vanoggend nie. Daar het nou 'n paar visse gespring. Daar spring regtig 'n paar mooi visse. Kom ons kyk of ons een van hulle kan flous. Bietjie turbo garlic. En ek gaan dit saam met 'n bietjie plakker gooi. Want baie lank terug was dit rode koppie se jam hierdie. Kom ons gooi hom net so. Ons het weer 'n byt op ons mieliepit. En wat gebeur? Hy stamp, stamp, stamp daai mieliebol. En die polisman maak nou so en ek neem aan die pit het seker maar uitgekom. Maar hulle fokus altyd eers op daai bol, want dis maar die grootste deel van die aas. En dan as hy daai pit kry, is dit Vrystaat toe. Hardloop hy Brits toe met hom. Ons kyk of hy hom gaan vat. Baie keer dan kry hy daai byt en dan sit so 10, 15 minute stil. En dan kom hy terug en tel hy daai pit op. Vandat ons die vuur aangesteek het om self te eet, by die vissies met reëlmaat, hierdie ene het so om 'n obstakel gegaan en ek vermoed hy was om een van die draadse pale gewees. En was dit nie vir double X nie, dan was hierdie vis lankal af gewees. Wanneer so iets gebeur, wees maar geduldig. Ek weet nie of die lyn nou skade gekry het of nie, Maar 10-1 het hy. So wees maar net geduldig. Ek het stadig getrek aan hom. En hy het om die paal gekom. Maar baie keer wat gebeur, hy kom om en dan het daai hoekie in die bekkie so bietjie geskeur. Maar dis hoekom ek met double X hengel, want 'n ander lyn sou 10-1 nou afgewees het. Ons gaan op hierdie visie konsentreer en kyk of ons hom uitkry. Hierdie ou het daar om die draad gegaan, hom uitgekry. Dankie tog, alles het gehou. Sê. Ja, jy nou is jy klaar nie net ou. Daar is nog 'n pragtige gesonde vis. Jo, dis lekker om hierdie visse te vang. Soos ou Mia sê, wat 'n voorreg. Gaan nie te veel tyd op hom spandeer nie. Hulle begin nou lekker byt. Kom ons kry hom terug. Dan gaan vang ons nog enetjie. Ek het nog 'n mooi vis hier aan. Al hierdie visse is mooi. Kort en mooi. Ja, hierdie, ek het so klein veranderingkie gemaak van kamera af. SWG float hier opgesit. Probleem is, daai SWG float werk so goed. Dan kom ek by 'n plek waar ek met iets nuuts vis vang. Dan maak ek dit eintlik moeilik vir jouself. Maar jy wil ook nie elke keer net dieselfde ding vis vang nie. So ek het ander dag gesê dit raak eintlik boring om dit vis te vang. Vandag gaan ek vis vang. Bietjie beter. Kleine bietjie beter. Jommal is sterk. Ah, Boom chakalaka. Ja, dis 'n beter vis. Pragtig. Jo, jo, jo. Kyk hierdie pragtige vis. What a fish. Hier is seker maklik 2,5 kilo visie. Oeps. En dis hoekom ons dit in die water doen. En nie op die klippe nie. Want as dit nou op die klippe was, kon hy baie seer gekry het. Al wat nou seer gekry het, is my ego. Maar dis alright. Kom ons vang nog een. Vandag gaan ek vis vang. Niemand gaan saam. En toe staan twee. Terwyl ons besig is hier met Mia se vis, toe loop die ander stok ook. Ons hoor net krie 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 hier bo en daar gaat hy. Gelukkig is daar iemand daarbo wat die stok kan aangee. Ek gaan hierdie vis vir Mia skep. En dan gaan ek hier konsentreer. Dat ons hierdie een ook uitkry. Die visse is regtig sterk. Hulle beklei amper soos 'n maar dis 'n beter vis. Ek sê heeltyd dis 'n beter vis, maar hulle is so diep, hulle lyk so groot in die water. O, sy Niels. Hierdie visse is klei verskriklik lekker hier onder die stok se punt. Hengel maar met 'n bietjie groter hoekie as jy hulle kom vang. Hulle is nie bang vir 'n nommer 2 hoekie. En as jy die beter vis wil vang, maak seker jy bring 'n tutti frutti mieliepit saam. Benny en Loukie. Ja, ons is net nie Benny en Mias. Dis 'n klein vir my. Daar is hy. Dankie dat julle saam met ons deur die program gestap het. Onthou om 'n draai te maak op ons Facebookblad en ook op ons YouTube kanaal @vaskaphengel op YouTube en Vaskap amptelike blad op Facebook. As jy nog nie gesubscribe het nie, subscribe asseblief daarso en vertel vir jou hengelvriende van ons dat hulle ook saam met ons in die pret kan deel. En ondersteun asseblief ons borge. Hulle gee vir julle hierdie kykgenot. Ondersteun hulle asseblief en wanneer jy hulle ondersteun en dis moontlik, laat weet vir hulle julle het vir hulle hier op Vaskap gesien. Tot volgende week, selfde tyd, selfde plek. Totsiens julle. Bye bye. Vis vang. Niemand gaan saam, sou die wêreld vergaan en die son gaan staan. Sonder my sorge, weg van die wolwe, die gejaag na wind. Dis by die huis my kind. Dis net ek en my sonskyn langs die water.